Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. En ek dink jy weet dit by nou al, ons is besig om te praat oor om Jesus se woorde persoonlik te maak. Ons is hier besig in Johannes 15. Kom ek lees vir jou saam, Johannes 15:15. Ons verhouding is nie soos die een tussen 'n werker en sy baas nie. Die werker ken mos normaalweg nie die baas persoonlik so goed dat hy alles weet wat die baas dink of beplan nie. Nee, ons verhouding is baie anders. Ons is soos vriende onder mekaar. Vriende steek niks vir mekaar weg nie. Daarom het ek alles wat die Vader vir my gesê het, net so vir julle vertel. Dit is belangrik om te weet hoe ek oor ons verhouding voel. Hierdie is een van daai groot kernverse in die Bybel. In watse verhouding staan jy tot die Godheid, tot Jesus? Jesus sê hier, ons verhouding is nie soos 'n werksverhouding, baas, slaaf, werker nie. Maar ons almal weet, daar is ook daai verhouding, nê? Daar is tye wat Jesus sê, ek stuur julle, gaan doen 'n werk, hy is die baas en hy sê wat ons moet doen. Maar daar is ook 'n ander verhouding, daar is hierdie vriendskapsverhouding. Maar die Bybel praat ook van 'n vader-seun verhouding en die Bybel praat van 'n bruid-bruidegom verhouding. Die vraag is, wat ek en jy moet beantwoord is, in watse verhouding staan ons met die Godheid, met die Here, met Jesus? En hierdie groei in jou lewe is so belangrik dat jy sal evalueer en ontdek wat is jou verhouding. En dan sê, dit kan dieper, dit kan mooier. Ek hoef nie net in 'n werker-baas verhouding te wees nie. Dit kan 'n vriendskapsverhouding wees. En hy sê, waar ek alles met jou deel. Of het kan nog intiemer word. Dit kan 'n bruid-bruidegomsverhouding wees. Die vraag is eenvoudig. In watse verhouding staan jy vandag met die Godheid? Kom ons bid daaroor saam. Hemelse Vader, U staan met die arms oop en U nooi ons in 'n verhouding in. En die vraag is, in watse verhouding staan ek? Is ek sondaar en U is Here? Is ek 'n gebroke stikkende mens en U is 'n God wat kom om my te verlos? Dankie daarvoor, Here. Maar dalk is my verhouding al dieper. Dalk werk ek saam met U. Of dalk is ek 'n vriend. Of dalk is ons in 'n vader-seun-kind verhouding. Here, al wat ek wil bid is, help elkeen van ons om te groei in ons verhouding met U. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.